Goed, hierdie is Japs se rolsorteermasjien. Ons noem dit ook 'n conveyor destoner, maar wat gebeur met hierdie masjien is ons rol sade. Nou, hierdie tafel met die conveyor belt hang in die lug, soos julle kan sien. Hy is heeltemal beweegbaar in die lug en ons kan die gradiënt op die tafel verstel deur met hierdie katrolle die tafel se profiel te verander. Nou wat gebeur is ons gaan die produk bo ingooi. Ons het 'n vibrasie feeder. Hy voer die produk, dit val op die belt en as dit op die belt val, dan begin dit rol. Dus byvoorbeeld, as jy koriander het en jy het gebreekte halwe korianders en jy wil die ronde korianders uithaal, die heel koriander, dan gaan jy dit dus rol. Die belt gaan beweeg en dan bly die halwes bly lê op die belt en die ronde pitte rol af. Jy kan ook ovaal sojas uit soja, ronde sojas, heel pitte uithaal. Ons doen ook byvoorbeeld 'n baie belangrike een is sorghum, om olieboom uit sorghum uit te haal. Soos almal weet, is olieboom in sorghum 'n baie groot probleem, maar ons het die antwoord. Jy gooi die sorghum val op die belt, die olieboom bly lê en die heel sorghum sal dan afrol. Julle is welkom om op ons Facebook te gaan kyk. Ons het video's waar ons die sorghum so skoon gemaak het sodat julle kan sien.